Goeiemôre, dis weer Dominee Pieter van Deventer hier van AP Kerk Grootfontein af en ons is nog steeds besig met 'n reeksie oordenkings wat kom uit die 12de hoofstuk van Hebreërs en ons staan hier stil by wat die Here vir ons hier in sy woord leer oor lyding en spesifiek oor tugtiging. Wat moet ek weet wanneer ek deur tugtiging gaan? En laas ons nou gehoor dat die Here se tugtiging juis 'n bewys is van sy liefde. Baie keer voel dit nie so vir ons nie. Baie keer dink ons aan die swaar kry in ons lewens, ons vra waarom? Waarom laat God toe dat hierdie dinge met sy kinders gebeur? Maar eintlik moet ons juis sê, dit is iets wat ons moet verwag. As ek van die pad afgaan en die Here tugtig my, dan is dit juis 'n bewys daarvan dat hy my liefhet, net soos die tugtiging van 'n aardse pa 'n bewys is daarvan dat hy sy kind liefhet. En nou vandag gaan ons hier verder lees uit Hebreërs 12 en ons lees vers 9 en 10. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehaat en ons het vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die Geeste onderworpe wees en lewe nie. Want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig, maar hy tot ons beswil, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Hierdie twee verse trek twee keer 'n kontras tussen aardse paas en dan ons hemelse Vader. Dit stel hierdie kontras op en basies is dit daarom vir ons te sê dat God die Vader se tugtiging baie beter is as die tugtiging van enige aardse vader. So in vers 9 word die kontras vir ons daar gestel. Ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehad en ons vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die Gees onderworpe wees en lewe nie. Ons het aardse paas gehad, hulle het ons getugtig en daardeur het ons respek vir hulle geleer. En dan is die implikasie, sal ons nie soveel meer respek hê vir ons hemelse Vader deur die feit dat hy ons tugtig nie. En dan vers 10 trek weer 'n kontras en dit sê, hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig. In ander woorde, 'n aardse pa is nie veronderstel om jou tot in ewigheid te tugtig nie. Dit is 'n kort tydjie en hy weet ook nie altyd die beste nie. Hy doen dit na die beste van sy vermoë, die beste van sy wete. Daarteenoor, God die Vader tugtig ons nie vir 'n beperkte tyd nie. Hy tugtig ons hele lewe as Christene lank, maar hy doen dit tot ons beste wil, sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. God is nie beperk soos aardse vaders met dat hy nie weet altyd wat die beste is vir sy kinders nie. Hy is alwetend en daarom weet hy heeltemal wat die beste vir ons gaan wees. En sy tugtiging lei altyd tot ons bes wil, sodat ons meer en meer heilig kan word, sodat ons meer en meer kan deel kry aan die heiligheid van God. En kom ons besef net dit vandag. Dink aan hoeveel heerliker die tugtiging van God die Vader is, as tugtiging wat ons uit 'n aardse pa se hand kan ontvang. Die Here is die beste Vader waarvoor ons ooit kon vra. En ja, ons kan aan baie mense dink wat skare het van aardse paas. Aardse paas is gebroken, aardse paas het sonde. En hulle tugtiging is nie altyd die beste wat dit kan wees nie. Daar is foute, daar is gebrokenheid, daar is selfs mishandeling in hierdie gevalle wêreld. Maar wanneer God met ons 'n verhouding het, wanneer hy ons deel maak van sy verbond, wanneer hy ons aanneem deur die bloed van Jesus Christus om sy kinders te wees, dan kan ons weet, hy maak geen foute nie. As die Here tugtiging oor ons pad bring, dan is dit altyd volmaak. Dit het altyd die doel om ons te lei, om hom meer te respekteer, as wat ons vaders respek van ons ontvang het. En dit het altyd die doel om tot ons beswil te wees, sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. Dit is 'n wonderlike ding om dit te besef, te midde van lyding, 'n wonderlike ding om te besef dat God maak nie foute nie. God is nie soos ons aardse paas nie. God maak nie foute nie. Hy weet wat ons nodig het. En selfs die lyding wat hy oor my pad bring, selfs dit strek tot my beswil. Kom ons bid saam. O Vader wat in die hemel is, ons dank U net vir U woord. Ons dank U vir die tugtiging wat U oor ons pad stuur. Ons dank U dat U beter is as aardse paas, dat U nie foute maak nie, dat U nie sondig is nie, maar dat die tugtiging wat U in ons lewens inbring, altyd strek tot ons beswil, sodat ons daardeur deel kan kry aan U heiligheid. Ons bid, o Here,
om respek te hê vir u, soos dat ons ook respek het vir ons aardse paas. En help ons om respek en ontzag en onderworpenheid aan u te leer, deur die lyding wat u oor ons paaie bring. Ons verdien dit nie, o Vader, maar ons bid dit namens u Seun Jesus Christus. Amen.